Goeiedag en welkom by Inspireer. Hierdie week gesels ons oor die tema skep moed. Ek lees vir Johannes 16 vers 33 in die Nuwe Lewende Vertaling. Ek sê hierdie dinge, dis Jesus wat praat, vir julle sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed. Ek het die wêreld reeds oorwin. In hierdie wêreld sal selfs ek en jy as volgelinge van Jesus swaar kry beleef. Daar sal vallei tye wees. Maar dankie Here dat ek en jy vandag en in hierdie week kan moed skep, want hy, Jesus Christus, het al reeds die wêreld oorwin. Vandag is my gebed dat jy moed sal skep in hierdie gedagte dat hy, die koning van die kerk, die koning van alle konings, reeds die wêreld oorwin het. En selfs al gaan ek en jy deur moeilike omstandighede, selfs al slaan die golwe teen ons boot en die water kom in ons skuit, kan ek en jy in hom rus, want hy het al reeds die wêreld oorwin. Kom ons begin hierdie week net met hierdie woorde: skep moed. Cheers.